Vir John Deere is dit 'n baie spesiale jaar hierdie jaar. Ons bou al 100 jaar trekkers. In 1918 het ons begin met die Waterloo Boy en ons is produksie vir die laaste 100 jaar tot die tegnologie wat jy vandag op die trekker sien. Ons het uitstekende boere in Afrika. En ons kommersiële boere is van die topboere in die wêreld. En ons tegnologie is tot hulle beskikking om seker te maak hulle bly winsgewend in die boerdery aan. Ek verkies die John Deere trekkers oor hulle betroubaarheid, oor die kwaliteit produk wat John Deere is en oor die goeie werkverrigting en die dieselbesparing en al die goeie tegnologie wat ons in hierdie trekkers kry. As 'n ou kyk 10 jaar terug se tegnologie in vergelyking met die tegnologie wat ons vandag op hierdie trekkers het, dit het boerdery handomkeer verander en makliker gemaak. Jy kan vandag meer hektare uit 'n trekker uitkry en jy kan na die tyd die tegnologie na jou rekenaar toe verwerk en sien of die werk wat die trekker gedoen het voldoende is of die regte toediening gedoen is. Buiten die tegnologie wat beskikbaar is in die trekkers, is dit ook vir ons baie belangrik om 'n baie goeie handelaarsnetwerk te hê. En dit is om goeie ondersteuning te gee aan ons boere. By Senwes het ons 'n slagspreuk van voete op die grond. Dit is vir ons as bemarkers baie baie belangrik om by die kliënte in die veld te wees, dag tot dag, en te sien wat hulle behoeftes is. Hulle is ook goed om vir jou aan te beveel watter trekker of watter tegnologie gaan in jou spesifieke boerdery die beste inpas. Ek gebruik die RTK-stelsel. Dit beteken ons het 'n lyn wat klaar geskiet is vir jou. Jy het nie geen afwyking as jy met 'n tweede implement oorkom nie. Die risperbande bied vir my baie minder kompaksie en meer effektiewe RTK reguitlyne. Dan gebruik ons die varierende toediening wat ook alles saam in die John Deere rekenaar geïntegreer is. Al die inligting wat bymekaar gemaak word, word na 'n sentrale beheersentrum gestuur. Die kliënt kan basies by sy rekenaar sit en alles monitor wat op die trekker gedoen word. Die presisie toerusting wat beskikbaar is op jou John Deere reeks trekkers, maak dit nie net vir die kliënt maklik om sy navigasie te integreer nie, maar ook enige ander derde party implemente wat saam met die masjien moet werk. Vir John Deere is die gemak van die kajuit altyd 'n prioriteit. Of dit navigasie, op die hidrolika, op die kragaftak, transmissie, enige verstelling is maklik om te maak.